Goeienaand, my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand en baie dankie dat ek die voorreg het om hierdie dag saam met julle te kan afsluit met 'n gebed. Ek glo en vertrou julle het 'n goeie dag gehad en julle kon alles doen wat julle moes doen. Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie dat ek na U toe kan kom in die lieflike naam van Jesus vanaand. Vader, baie baie dankie vir alles waarmee U ons geseën het vandag. Dankie vir al die voorsiening uit U hand van genade. En dan sê ek vir U ook baie baie dankie, liewe Here, dat U net so goed is vir ons, Here. Vader, dat ons kan getuig van U goedheid en guns. Dankie dat U ons vul met wysheid en insig om elke dag te kan vat soos hy kom, te kan dryf met hom. Ongeag wat op ons pad kom, weet ons nog steeds dat U plan vir ons is voorspoed en nie teëspoed nie. Dat U wil vir ons 'n hoopvolle toekoms gee en ons loof en ons prys U daarvoor en ons is so lief vir U. Vader, ek bid vir my boetie en sissa wat kan gaan slaap vanaand. Ek bid dat U vir elke een met 'n soete nagrus sal seën vanaand. Skenk asseblief vir elke boetie en sissa goeie rus en ek bid, Here, dat hulle kalmte sal beleef wanneer hulle slaap, rustigheid in hulle harte, vrede in hulle gemoed, sodat wanneer hulle aan die slaap raak, dat selfs hulle drome rustig sal wees en vol vrede sal wees in Jesus naam. Vir my boetie en sissa wat werk vanaand, Here, bid ek. Ek bid dat U hulle asseblief sal versterk. Versterk hulle daar waar hulle werk. Ek bid vir 'n seën oor hulle werk, 'n seën oor hulle gesondheid, 'n seën oor bevordering, Here. Dankie vir die voorbeeld wat hulle stel, dat hulle nog steeds wil werk om 'n toekoms te bou, vir hulle geliefdes te sorg, al is dit in die aand. Dankie, Here. Vader, ek bid vir elke aktiwiteit wat vanaand gaan plaasvind by kerke. Liewe Here, gebedsgroepe, selgroepe, Bybelgroepe. Ek bid vir U teenwoordigheid om elke vertrek te vul, aanlyn of fisies. Mag die leier wat hierdie groepe lei, se lippe aangeraak word met 'n boodskap wat eenvoudig genoeg is vir almal om te verstaan en iets daaruit te vat in Jesus naam. Vir Bybelskole en vir kursusse wat aangebied word, bid ek dat U ook asseblief elke byeenkoms sal vul met U teenwoordigheid. Ek bid vir die persoon wat hierdie lesings aanbied. Raak hulle lippe aan. Vul vir hulle met wysheid en kennis om dit so oor te dra op 'n vlak dat elkeen wat hierdie bywoon, liewe Here, dat hulle sal uitstap met nuwe kennis, verfriste wysheid in Jesus Christus naam asseblief, Here. Vader, ek bid, beskerm asseblief my boetie en sissa vanaand. Hou vir hulle asseblief veilig waar hulle self bevind asseblief, Here. Dit bid ek gelowiglik in die kosbare naam van Koning Jesus. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek môreoggend weer vir julle. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.